Vrienden, goeiemorgen. Ek het nie gedink ek sal weer hier staan nie, maar hier staan ek. Dis vir my baie lekker om vanmorgen vir u allemaal te verwelkom. Baie, baie dankie dat u die moeite gedoen het om in hierdie koue wintersoggend kinders aan te trek, warm hoodies en alles. Dit is 'n besonderse dag vandag. En ons gaan bietjie later daar praat, so ons gaan lekker saam sing. Ons het 'n lieder gekies, ek en Irina, wat lekker sing, wat bekend is, maar wat ook by die tema van die dag ook pas. So ons gaan begin met 'n wonderlike aanbiddingslied. Sien jy dat sy so mooi introïdes gespeel het. Wat praat van Jesus wat heilig is, heilige Jesus. En ons is hier om dit wat die lied sê, om te eer en om te verheerlik. Want hy is mooi en hy maak die aarde mooi. Hy maak mense se lewens mooi. En so terwyl die klok lui, kom ons vra die Here se seën op sy erediens volgende. Kom ons bid sommer net lekker saam. Here, baie dankie dat die klokke ons herinner dat u opgestaan het uit die dood. En dat die vyand nie die laaste sê in ons lewens het nie. Kom maak ons lewens vanmôre mooi, sodat ons 'n mooi wêreld kan hê, soos wat u dit geskep het. Die wêreld waarin ons leef, is daar baie lelik en baie seer. En ons wil vir u vra om ons lelik en seer vanmôre te kom genees en te kom verander, sodat ons dit ook in die wêreld op buite kan doen. So Heilige Jesus, word u verheerlik vanoggend, want ons is hier om aan u werklik die eer te bring as gebroke mense. Amen. Dankie Irina. Hierdie lied wat ons nou gaan sing is seker een van my gunstelinge in die sangbundel, want die Heidelbergse katechismus wat geskryf is om te leer katechese begin met: wat in hierdie lewe gee vir jou troos? Want ons allemaal het troos nodig. Ons het nodig dat ons soos 'n moeder wat ons vandag vier, die moeders, 'n moeder troos. 'N moeder hou vas. Ek dink aan Archie en Annemie, wat in die Kaap hulle dogter se arm moes laat amputeer het oor 'n frats ongeluk wat op hulle plaas gebeur het. En wat Archie vir my vertel, hoe Annemie
vir Moenie troos. Hoe een pa net tot so ver kan gaan met woorde. Al sê van die laaste ding wat een man na kyk, lieve Moenie, is na een vrou se arm. Beide dat haar arm is weg. En hoe Annemie haar net troos. Haar net vasthou. Sonder woorde sê hy, wat het nie vir haar kind beteken nie. So, ek wil vir al die moeders vanmorgen sê, gelukkige moedersdag. Sonder dat julle beteken julle vir die kinders wat julle gebaar het baie. Net julle daar wees. Dankie vir al die troos wat julle vir hulle al gebring het, gebied het. Even vir ons as mans wat maar babas bly, het ons vrouwens se troos, nie net ons moeders nie, nodig. So vir al die moeders vandag, waar hy ook al is en ingeskakel is, na, by ons eredienst te kyk, wil ek sê, een gelukkige en een geseende moedersdag. Ek gaan dit nie cheesy maak vanmorgen nie. Ek het net pink aangetrek om bietjie iets van te sê van, dat die vroulikheid, die wereld is mooi. En dankie vir dit. Dankie dat ons ook God kan aanbid wat troos in Jesus Christus. En al het hy as man na hierdie wereld gekom, kan God ook gesien word as haar, omdat God heilig is. Is God alles. En daarom het ek in my lewe al, hoeveel keer God se troos soos 'n moeder in my lewe beleef. En mag jy vanmorgen, met wat ook al in jou lewe in die gang is, en waar jy jouself ook al bevind, iets van God se troos vanmorgen, ook as 'n moeder in jou lewe sal ervaar. So, ons wat vanmorgen hier sit, is gedoop met 'n God wat homself aan ons kom verbind het. En daarom kan ons vanmorgen met opregtheid en met eerlikheid sê, dat God se troos leef ook in ons met God se gees, wat ons kom doop het. So kom ons sing lekker hierdie lied, saam as die waarheid. My enigste troos in lewe en dood, is dat ek aan God kan behoort. Here, ons kan nie vir u genoeg dankie sê dat niks in hierdie lewe ons ooit van u kan skei nie. Ons word en is baie geskei. Geskei soms van onsself, van ons geloof, van ons hoop, van ons vreugde. Maar niks kan ons van u skei nie. Help ons om dit te glo vanmorgen en dit te ervaar dat ons altyd u kinders sal bly. Al is ons ongehoorsame kinders, of gehoorsame kinders, dit maak nie saak nie. Wat saak maak is dat u na hierdie wêreld gekom het, om ons met u te verbind, want ons het dit nodig om aan 'n naaldstring vas te wees aan die lewe.
En u het opgestaan in die dood. En u gee aan ons die lewe. Kom, bring dit vanmorgen op niet in ons. Kom, laat het opstaan in ons, zodat ons kan hieruit gaan en weet, die lewe leef in mij. En die lewe is mooi. Ontvang die seën van die Here. Genade en vrede voor jou van God die Vader en van sy Seun Jesus Christus, deur sy Heilige Gees wat in ons elkeen lewe. Amen. Ons gaan sing van die lewe, want die lewe het uit die dood opgestaan. Daarom is ons loflied vanoggend, die Heer het opgestaan, en omdat hy opgestaan het, maak hy ons oorwinnaars, zodat ons niet defeated lives leef, soos die Engelsman sal sê nie, maar lewe wat kan wen. So kom ons staan en dan sing ons dit lekker saam as ons loflied. Vir die wat later gekom het, baie welkom vanoggend by Eros gemeente met ons eredienst. Dis vakantietyd en waar die gemeente ook al bevind, hoop ons hulle rus lekker. Ek was vir 2 maande nou op 'n sabbatsrus, so van rus gepraat en dit was 'n wonderlike tyd vir my gewees. En ja, dit, as 'n ou tyd maak vir jouself, dan gebeur daar nogal vreemde goed met die mens. En daar het in hierdie tyd baie vreemde goed met my gebeur, en nou se lewe word op 'n baie besonderse manier verander. Ek dink die laaste boodskap wat ek hier gepreek het voor my sabbatsrus, is precies wat ek gedoen het, en dit was om to take care of yourself. Want die ou gee partykeer die laaste om vir jouself, word geleer om altyd van ander om te gee. En dit was aanvankelijk vir my baie moeilik, want dit voel selfsugtig om vir jouself om te gee, en op te staan, en te wonder wat gaan jy vandag doen, en nie kantoor te moet kom nie, of nie 'n preek te moet voorberei nie. En ek wil het sommer net so vir jy vertel, dat dit die wonderlikste ding wat met my gebeur het, is die ontdekking wat ek gemaak het, dat ek die Here baie keer net gebruik. Ek het om gebruik, en baie tyd met om spandeer, vir iets soos vanmôre. Here, geef my 'n boodskap. Here, praat met my dat ek die gemeente kan leer. Here, wat moet ons doen in die gemeente? Wat kan ons doen om die wêreld beter te maak? Dit was altyd iets van, God moet altyd iets vir my doen. Hy moet altyd iets vir my bring en iets vir my gee. En ewe skielik werk ek hier. En toe weet ek nie wat om te bid nie. Ek het reg nie geweet wat om te bid nie. En ek was vir 2 maande nie in 'n kerkie. En ek moet eerlik sê, ek het ook nie gemis nie. So ek het baie respect het julle Jesus, want ek was vir 2 maande nie hier, ek het dit glad nie gemis. Tot op 'n dag, wat ek net besef, hoe besonder dit is om in die gemeenskap van gelowiges te wees. Geloof is nie 'n individuele kragtoertjie nie. Dis nie iets wat jy by jouself veronderstel is om te beoefen nie. Toe ontdek ek die Here in sy rouheid, sy rondes,
En het hy my kom besoek op een manier wat ek hom nog nooit ervaar het in my leven. Net om bij hom te wees, net om hom te ervaar, net om het in te drink, sonder om iets te vraag, sonder om iets te wil hê. En kan ek nie vir julle sê hoe opgewonde ek is om vanmorgen hier te wees. En weet ek nie, dit as jy wat waar jy ook al sit, het is wonderlik om die streaming te kyk, en het is wonderlik om na allerhande, maar jy mis uit, om saam met mense, soos jy, wat struggle met die lewe, as gebrokenis net hier saam te kan wees. Dat is iets magic, dat is iets electrifying, wat ek so gemis het, en ek is so opgewonde, om vanmorgen saam met julle hier in levende lywe te kan wees. En ek hoop werklik, dat ons van hierdie plek af, goed sal aanbied wat mense weer sal trek, dat hierdie gebouw weer sal vol word, soos wat hy gebouw is voor. Sodat ons werklik COVID een stamp kan gee, en COVID ons nie aanhou sal stamp nie. So, dis so van 'n inleiding, want terwyl ons van COVID praat, hier sit ons met maskers, jaar en paar maande later, nooit gedink dit sou so lang wees. En vir ons allemaal was dit iets van 'n totale vreemdheid, wat ons nog nooit beleef het nie. Maar het jy geweet dat dit is ou nuus? Want COVID het baie, baie jare terug al bestaan. Die wêreld waarin Jesus Christus gebore word, was 'n COVID wêreld. Het was 'n wêreld waar daar isolasie was. Het was 'n wêreld waar mense in quarantaine was. Al het dit nie bekend gestaan as dit nie. Jesus kom in 'n wêreld in waar melaatse mense nooit toegelaat was om in 'n stad of in 'n dorp te leef nie. Hulle was uitgeskyf van quarantaine. Hulle moes hulle self gaan isoleer het. En Jesus Christus kom en hy doen die onmenslike ding. Hy doen die verrassende ding om die gap te bridge, die gaping te oorbrug. Want veronderstel jouself nou in 'n situasie waar jy in quarantaine is, en ek weet nie wie hier al in quarantaine was nie, maar my seun hier sit, hy was in quarantaine, sommer net 'n halwe kilometer van hier af. En jou lewe word net totaal en al verander, want jy sit in 'n plek 24 uur, dag na dag, en jy kan dit nie leef nie. Jy moet hier al wees. Hierdie mense het nie net vir 'n paar dae quarantaine soos wat ons met COVID moes doen nie. Dit was hulle lewe. Hulle lewe was quarantaine. En Jesus Christus kom vir die wat onrein was. Vir die wat melaats was. Vir die wat blind was. Vir die wat siek was. Vir die wat vuil was. En hy kom en raak hulle aan. Die wat uitgeskuif is, die wat verwerp is, die wat geïgnoreer is en gediskwalifiseer is, maak hy tyd voor. Hy kom as die een wat die Bybel beskryf as die dokter, wat spesiaal gekom het vir die wat siek is. En ek weet nie of jy dit al so beleef het nie, maar dit is wonderlik om te weet, dat niks wat in jou lewe staan, en niks wat in jou lewe gebeur het, jou ooit van hierdie dokter kan wegvat nie. Want dis waarvoor hy gekom het. Jesus kom as het ware, as die eindstof. Want as jy die televisie vandag aansit, op 400, 401, 402, 403 tot 406 met Al Jazeera, dan hoor jy net aan mekaar die woord, vaccine. Hoeveel keer het jy dit nie al gehoor in hierdie week? Die vaccine. Ons moet die vaccine, die Chinese se vaccine is nou weer gister deur die Health Organization goedgekeur. Germany het nie genoeg vaccine nie. Almal moet net gevaksin word. Wie in die gebou is hier gevaksin? Yes, julle is baie mooi. Het julle tweede jab al gekry, soos hulle sê? Nog nie, Piet. So jy moet oppas, Chris. Daar ou agter jou, nog nie sy tweede jab gekry nie. Maar ons word gekonfronteer met termes en die nietsteen is dan nou vaccine, die eindstof. En Jesus kom as het ware as die eindstof teen die coronavirus. Die coronavirus van sonde. Want sonde maak ons siek.
Sonde is een virus wat in hierdie wereld gekom het van die skepping af. En wat voortleef in ons. En ons allemaal het dit. Ons allemaal het dit. En ons allemaal gaan ook coronavirus krijgen in ons leven. So het ons allemaal ook die coronavirus van sonde. En daarom komt Jezus als die eindstof. Die een wat ons immuniseer. So dat ons niet die gevolg van sonde ons sal doodmaak nie. Want sonde het een gevolg. En die gevolg van een skuldgevoel. Die gevolg van sonde is vrees, verstraf, afgesny voel van God. En Jezus kom, en hy kom verander dit alles. Hy kom raak aan die aan wat totaal en al voel, hulle glad nie op die periferie van God is nie. En hy kom, en hy kom verander dit geheel en al. Deur dat hy daai mense menswaardig hanteer. Deur dat hy liefde betoon aan daai mense. Dis alles as het ware een eindstof teen die kultuur van sy tyd. Want in die kultuur van sy tyd, waarin Jezus gekom het, het die gevolg van sonde mense weggevat uit die tabernakel en die sinagoges uit. As jy een vrou was, as jy een bloedvleiing geleid, as jy een prostituut was, as jy melaats was, as jy blind was, as jy krepel was, as jy stom was, as jy doof was, was dit nie die plek waar jy gekom het. En dan kom God juist na hulle toe. Hulle is nie toegelaat in die plek waar God aanbid was nie, maar God gaan en hy raak hulle aan. Dis fascinerend vir my, om te dink dat die eindstof al 2000 jaar terug vir een wereld vol coronavirus al gekom het. En daarom is dit vir my prachtig om Handelinge 1 te lees as ons tekstvers vanoggend. Ek wil graag julle met saam met my dit lees. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wereld. Hierdie woorde resoneer met Matteus 28 waar Jezus sê, voor hy opvaar naar die hemel wat ons donderdag 4, so ons nooi donderdag oggend 9 uur, na die gebouw toe te kom. Ons gaan hier een hemelvaartsdienst levendig uitsaai. En ons maak te min van die opvaring naar die hemel van Jezus. Ons maak baie van paasfeest. En die op pad na Pinkster, wat ons na vier, wat die Heilige Gees is, maar oor die hemelvaart maak ons min. En Jezus' laaste woorde is, gaan in die wereld in en leer die mense. Leer hulle van my. En daar is die opdracht weer. Ons moet getuies wees. Ons moet getuies in hierdie wereld wees. Ons gaan vanmorgen hoor getuies van wat. So kom ons vra die Here se seën op die verkondiging van sy preektekst. Hemelse Vader, ons wil vanmorgen net opnuut vir u kom dankie sê vir die Bybel. Alhoewel die Bybel in ons tyd een boek van kontroversiteit geword het, en mense dit gebruik as een wapen, en daar baie konflik en divisie vanuit en oor die Bybel kom, wil ek hier baie dankie sê dat ek om net soos een kind kan lees, en dat ek elke woord wat ons daar net kan glo as heilige woorde met baie krag in. Maak asseblief hierdie tekst vanmorgen oop vir ons. Mag het so saad in ons levens val, waarvan die vrug mooi sal groei. En die wat honger is, sal voed. Amen. Jezus moes kom, omdat die wereld siek was. En hy kom as die eindstof, om ons te immuniseer ten die gevolg, en die effek wat sonde op mense het. En dit is om ons innerlik, geestelik, dood te maak. Maar hy moes ook opstaan, sodat hy kan opvaar na die hemel, om vanuit die hemel vir ons in te tree by God die Vader. Maar hy laat ons nie agter nie. Hy verlaat nie as het ware die wereld nie, maar penetreer die wereld onsigbaar deur sy gees, wat ons dan oor 'n tydjie gaan vier met die Pinksterfeeste. En hierdie gees van God
is die eindstof van God, wat nou in ons bly lewe, soos jylle nou geïmmuniseer is, soos jylle nou die eindstof gekry het, en dit in jylle lichame, jylle bestand maak teen die virus, kom die Heilige Gees in ons levens in, om ons bestand te maak, teen die gevolg en effect van sonde, so dat ons levens sal leef, wat oorwinnend sal wees. Want die effect van sonde is dat ons nederlaag leef, nederlaag levens leef. In die tyd wat ek nie hier was nie, en baie te doen gehad het in die wereld daar buiten, kan ek vir jy eerlik sê, dat het gaan met mense in die Namibië nie goed nie. Daar is bitter min mense wat regtig gelukkig is. Daar is bitter min mense wat hoopvol is, en wat met vol energie en vreugde elke dag opstaan en lewe. Die meeste mense met wie ek te doen gehad het, is kwaad. Ons sit in een kwaad wereld. Sit jy die TV aan en sien jy net opstand en opstand en opstand. Skieterij. Dit oorweldig ons gedachte wereld. Mense leef as het ware in een diep depressie vandag. Ek praat met van my mense wat in die farmakologiese besigheid is, wat sê dat die tyd toe die pille nie kon oorgekom het, by die angst in mense so gegroei, dat mense net so angstig is, wat hulle daai bykie van een kruk, wat hulle altyd kon in gebruik het, weg was, en ewe skielik op jou eie motor moet loop, was het as het ware of daar net nie lubricant was, of aan die olie was nie. En dit is nou waar van gelovige mense ook, wat al stille innerlijke depressie beleef, oor die wereld waarin ons leef, dat min mense voel regtig hierdie kracht van die Heilige Gees, wat een borrelende energiebron, soos die Bybel is, soos wat Jesus gesê het, een waterbron, een fontein wat uit jou leef, en ek het gaan sit en dink, hoekom is daai bron nie in my lewe ook? En die effek van sonde is die gevolg daarvan. Die gevolg daarvan dat ons in een gebroken wereld leef, waar mense ons teleerstel, en waar ons hoop en ons drome en skerwe breek, en waar dinge nie uitwerk nie, en waar ons net struggle met goeders, maak dat ons so is. Maar Godse Gees, wat binnen in ons leef, is veronderstel om jou en my lewe te verander. Sodat ons verby hierdie effect van sonde en van teleurstelling en van mislukkings kan kom. En dis wat Godse Gees aan gewone mense doen. Dis as het ware wat jou net so bietjie oplig uit hierdie donkerte waarin ons soms kom, hierdie besoedeling waarin ons onsself bevind. En jy net so half bietjie van 'n oplig kry van net asem skep. Dit doen die Here se Gees. Dit doen die Here se Gees wanneer ek en jy met hom in 'n diep verhouding staan, wanneer ons met hom gemeenskap het, wanneer ons in ons gedagte wêreld met hom werk, kom hy soos 'n vars bries, en dis wat die wind van die Gees dan doen ook, is om in ons lewe iets van die nuutheid in te waai, sodat ons nie net vasval in die werklikhede van vandag en van die moeilikhede van vandag, en van die struggles van vandag nie. Jesus Christus se Gees, Jesus word die immuniteit vir die wereld, maar nou word dit in een realiteit in mense se lewens. So dit is nie iets wat hy net kom doen het nie, hy bly dit aan mekaar in my ook doen, so dat ek, as het ware, geïmmuniseer is in my binnenkant, teen die gevolg en die effect van sonde en van 'n sondige wereld. Het is baie belangrik om dit te verstaan. Want as jy dit regtig reg verstaan, dan verstaan jy dat jy nou eindelijk een eindstof in die wereld is. En ek het dit nog nooit so gesien nie. En dit is wat die getuienis beteken. Dit is wat Jesus sê, gaan in die wereld en leer die mense. Ek en jy moet in 'n COVID wereld, in 'n wereld vol siekte toestande, in 'n wereld vol asemnood, waar mense sukkel, moet ek en jy die eindstof in hierdie wêreld wees. Ek en jy is die COVID jab. Ek het dit net nog nooit so gesien nie.
dat ek en jy die COVID jab moet wees, wat die wereld moet immuniseer, wat aan die wereld hoop moet bring. En dit is precies wat Handelinge 20 sê, is hoef dit ook vir ons kan oproep daar. Handelinge 20 sê dit, maar al is my leven vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie, as ek maar net my levenstaak, my COVID-taak, kan voltooi in die dienswerk om die immunisatie in hierdie wereld, wat ek van Jesus gekry het. En dit is namelijk om die evangelie van Godse genade te verkondig. Ek wil graag vir jou vraag, waar het jy Godse genade verkondig? Dink mooi daar. Hoe kan jy en ek God se genade verkondig? Want genade is een onwereldse ding. Die wereld werk met reg en gerechtigheid. Die wereld werk met straf en oordeel. Die wereld werk met haat en woede. Die wereld werk met terugkry. Oog vir oog en een tand vir een tand. Jesus kom en bring genade in die wereld in. Dis die vaksin. As ek die coronavaksin sien, dan sien ek in die geestelijke realm, genade is die vaksin wat God door Jesus in die wereld inbring. In een COVID wereld, een siek wereld, immuniseer. So dat elke een een immunisatie sal wees teen die gevolg van die COVID in hierdie wereld. Hoe doen jy dit? Ek het gedink om dit op een baie besonderse manier vir u te demonstreer. Kyk, hier is een ding wat ons allemaal elke dag van ons leven gebruik. Al is jy hoe arm, al is het nie een kussing nie, is dit ook een kombers wat opgerol word. Maar vir ou Jacob was dit sommer een klip. Maar elke mens lees sy kop iewers in 24 uur op iets neer. Is ek reg? Nou, ek hoop jy onthou dit vir die rest van jou leven. Jy moet elke aand, voor jy gaan slaap, moet jy die kussing mooi kyk. Want die kussing praat baie hard. Want as niks lekker as een kussing nie. Dis die een ding wat ek die hele trip, ek het 17.000 kilo's in 2 maanden, nee, nog nie 17, 14.000 kilo's omtrent gery. En ek het oorals my kussing saamgevat. Want ek en die zak is nou, staan ook na die ouwer kant toe, so ons kan nie meer op vreemde kussings van gastehuise en van lodges slaap. Het is lekker om op jou eie kussing te slaap. So, het is lekker om jou eie kussing saam te vat. Want jy ken hom, jou kop voel net lekker op jou eie kussing, jou nek is die stuif die volgende ochend nie. Maar ons allemaal sit ons koppe op een kussing neer. Baie gaan het vanmiddag ook doen, vanmiddag slaapie. Dat is niks so, hoe moet ek sê, dat is niks so sleg om sonder een kussing te slaap. Die mens is net nie gemaakt om sonder een kussing te slaap. So een kussing, in my opinie, praat hard. Want een kussing sê vir my, le jou kop vanavond, vanmiddag neer, op genade. Een kussing is niks anders as God se genade nie, waarop jy jou kop neersit. En jy moet dit elke dag vir jouself sê, dit bring een hengse verandering in jou. Want wat sê God se genade? Jeremia het dit al gesê vir ons, en ek gaan dit vir julle lees daar. Jeremia sê die Here, ek gaan vir julle sê, wat is my genade? Voorspoed. En nie teespoed. Ons glo baie keer, dat God is teen ons. Ons glo baie keer, God is kwaad vir ons. Ons glo baie keer, God hou nie van ons nie. Ons glo baie keer, dat die slechte goed in ons leven, wat met ons gebeur, wat in Aatjeelis leven ook gebeur het, is God straf ons. Dis oor iets, die slechte goed in ons levens is as ons. En Jesus kom leer een wereld, dat het net die waar is nie. Dat daar een ander force in hierdie leven is, waarmee ons rekening moet hou. Namelijk die bose. Die owerste van die wereld noem die Bybel om. Wat nie rus nie, wat soos een leeuw op ons wil afkruip, om sy klauwe in ons in te slaan. Hoekom? So dat ons sal glo, dis God. So ons maak in een sekere sin, leef ons in een wereld waar mense
blame God for everything. En in een sekere sin kan jy dit ook al begin glo van, baie mense, ek ervaar, waar is die Here? Hy is weg. Want die boosheid regeer in hierdie wereld. Oral sien jy net boosheid. En dis die waarheid. As jy op die kussing van genade jou hoofd laat rus, kom daar aan het denken in jou kop in, en begin God jou op een ander manier kyk. En dis wat ons as gelowiges nodig het vandag, is om tussen hierdie besoedeling van hierdie wereld waarin ons bevind, die mooi gesien. Dis ook om ons hierdie lied gekies het. U Heilige Jesus, kyk hoe mooi is die aarde. U maak dit mooi. Vrienden, daar is baie mooi in hierdie wereld. Daar is kinders wat sy arms afgeruk word. En daar is baie hartseer aan kankers. En daar is baie hartseer aan egskeiding en siektes. En baie hartseer aan armoede. En daar is lelik in hierdie wereld. Maar as jy baie mooi kyk in hierdie wereld, dan sien jy a radiant beauty van God. Maar dit kos dat jy jou kop moet inkry. En al hoe jy jou kop kan inkry is om jou kop op die kussing van genade te sit. Godse kussing sê, net soos my kussing vir my lekker nagrus gee, sê Godse kussing vir my, dat hy my lief het. Dat hy my aan hom verbind het, deur Jesus. Dat hy my sondes vergewe. Dat hy my vryspreek, en dat ek nie in skuldgevoel en in selfveroordeling elke dag van my lewe hoef te leef. Dat hy my vry maak. Dat hy my nuut maak, dat hy my oor maak. Net soos wat jy in goeie nagrus opstaan en krag het vir die dag, is dit wat ek in die twee maande weer van God beleef het. As jy met hom van aangesig tot aangesig jou kop op sy kussing van genade neerlê. Godse genade is mooi. Godse genade is groot. Dit is 'n groot kussing. Daar is plek vir elke een van ons se koppe om daarop te kan rus, om op te kan staan met krag en met energie. Dis jou en my taak. Ek en jy het nodig om 'n kussing in hierdie wêreld te wees. Ek en jy het nodig om die immunisasie van God se genade in hierdie wêreld te jab met elke mens met wie ek en jy te doen kry. Jy doen dit net deur met oë van verwondering en van liefde in iemand te kyk. Om met ore van afwagting te luister. Om woorde van hoop en van positiwiteit te spreek in waarheid. Om met dit wat jy ontvang het, wat ons in Oesfees probeer doen, om dit aan te bied vir mense wat kussingloos is. Wie in die hardheid van hierdie wêreld hulle koppe moet neerlê, wat swaar kry, finansieel, emosioneel, psigies, is ek en jy in hierdie wêreld die antwoord, die immunisasie, die COVID, teen die COVID. Mag die Here jou en my in hierdie wêreld ryklik gebruik. Laat ons nie boring, doellose, mediocre lewens sal bly voortleef nie. Maar in die plekke waar ons kom, sal weet dat ons daar gestuur is, amper half daarheen gewaai is, soos die Gees, om die immunisasie daar te bring, om vrede te bring, om versoening te bring, om hoop te bring, om vrede te bring, om laughter, lach te bring, om vriendskap te bring, om net hulp en bystand te bring vir mense wat het nodig het. So mag jy, as jy na jou kussing gaan kyk, 'n ander kyk kry. Mag jy elke keer, as jy na die kussing kyk, daar iets sal praat met jou. En as jy elke aand, as jy jou kop op die kussing neersit, vir God net sal sê, dankie vir genade, waarop ek nou my hoof kan rus. En mag die genade die deurslag in jou lewe bring. Mag die genade die grootste thema in jou lewe word vir die res van die jaar. Want na twee maande ryf ek op nuut weer net oor God se genade, wat onverdiend is. Here, ek wil vir u baie baie dankie sê dat ons in 'n kort oomblik in
en saam met u net u karakter weer op net kan hoor en kan ervaar en met ons blinde oë net weer kan sien in die wazigheid van my lewe. Bring u gees op net lewendig weer in my lewe na vore, sodat ek op net weer vir wêreld daar buite iets van die genade kan wees wat ek van u in my lewe ervaar het. Here, ons het allemaal troos nodig, want ons allemaal word in hierdie wêreld deur iets of iemand seer gemaak en ons raak hartseer en ons voel partykeer alleen, ons verloor partykeer koers, ons gaan van die pad af, ons val. Dankie dat u nooit opgee op ons nie. Dankie dat u elke dag opnuut met een afwachting en een verwachting kyk hoe ons wakker word en dat u ravel oor ons en wat ons vandag gaan doen. Dankie dat u met een verwachting elke dag ons wakker maak met hoe ons vandag die immunisatie, die eindstof in hierdie wêreld vir ander mense kan wees, wat besig is om swaar te kry, wie sy asems weg is en suurstof nodig het, mag ons die suurstof bring as gelowiges in Windhoek, in ons families, in ons vriendekringe, oral waar ons gaan. Baie dankie dat ek op 'n nuwe manier na my kussing kan kyk en u in daai kussing kan sien en my kop daar in u arms soos 'n moeder kan neerlê elke dag van my lewe. En mag ek 'n wonderlike kussing vir my huis wees, vir my vrou wees, vir my kinders wees, vir my kollegas wees, vir my gemeente wees en dan vir die wêreld wees. Gebruik ons, Here, sodat mense iets nuuts van Christendom kan beleef. Baie mense het opgegee daarop. En U het ons gekies om vanmôre hier te wees, in te skakel, te luister, sodat ons 'n ander storie daar buite kan gaan wees as wat daar tans daar buite is. In Jesus naam bid ons dit met groot danksegging. Amen. Nou ja, vriende, ek is gesê dat ons net hiervoor glo kollekte ingooi en nie die mandjies rondstuur nie. Ons is in ons oesfees maand nog steeds. En oesfees, weet jy, is fondsinsameling wat nie vir die kerk se begroting aangewend word nie, of vir salarisse nie, maar wat aangewend word juis as die eindstof. Die geld wat hier ingooi word, die eindstof, want oral waar ons gaan met Imago Dei en met ons barmhartigheidswerk, gaan word ons dit. Ons gaan word regtig 'n eindstof vir siek mense, ou mense, alleen mense, kinders, weesloos, weerloos, vrouens, wat deur geweld aangetast word. Ons het 'n spread van plekke waar ons uit die gemeente die eindstof gaan wees. Weet nie of jy bewus is nie, maar ek staan in 'n nuwe rol hier. Zak het nou my pos oorgevat in die 2 maande wat ek hier skelm, sonder eintlik enige toestemming, maar nou ja, ons het dit nou maar so toegelaat. So hy is nou amptelik in my posisie aangestel as wat ek was, as die lerende leraar, en ek is nou afgedemote na hom toe, na sy pos toe. Nee, ek spot so. Dit is my groot voorreg, want ek het Imago Dei begin uit my verhandeling uit. En ek gaan elke keer met u met die hoed van Imago Dei hier staan en praat. En my taak gaan wees om by elke een van julle gaan ek daar betrokke kry, want julle is nie daar betrokke nie. Ek wil elke gemeentelid in hierdie gemeente, wil ek iewers betrokke kry om die vaksin te wees in hierdie wêreld. Ons het nodig om die bru te loop na ander plekke en mense toe wat dit nodig het. En al het ons nie geld nie, al het ons nie goedere nie, al het ons nie middele nie, wat ons wel het is ons het hande en ons het oë en ons het monde en ons het ore, ons kan vashou, ons kan ophelp,
ons kan leer, ons het allemaal ervaring, ons gemeente is so bevoorreg met al die specialisten in ons gemeente. Elke een van ons is opgeleid, ons het een opleiding, ons het een werk, ons het een beroep, en daar wat jy doen van maandag tot vrijdag, dit kan gebruik word aan die andere kant van die wereld waarin jy leef. Dit is brood nodig. As jy onderwijster is, kan jy daar ook gaan onderwijs. As jy sister is, kan jy daar het gaan doen. As jy auditeer is, of een procureur is, oké, procureurs moet ons nog een beetje aan werk, maar hulle sal ons daar kry. Maar elke van ons het iets waarmee ons die gebroken wereld mee kan werk. Want dis hoe die Imago-Dei ontstaan het. Die Imago-Dei het gesê, God se mooie wereld is deur sonde van COVID en die effect daarvan stikkend gebreek. Het is een realiteit. Ons gaan niemand beskuldig nie. Ons gaan nie redes soek nie. Ons gaan nie met mekaar knoei en strijd daaroor nie. Al wat ons gaan doen is, we're gonna fix it. We're just gonna go and fix it. We're gonna mend a broken world. Van Werna wat laat samen met ons werk, het Zak en die hele spul en nou Melinda, is dit Imago Dei se doel. En jammer dat ek nou so op hierdie perkie ry. Maar ek het oor tyd gekyk, Zak het 'n amazing job gedoen. Maar die een ding wat ons in ons gemeente nog nie reg gekry het, is dat ons allemaal kan sê, ons is iewers in Imago Dei die vaksin iewers in hierdie dorp en iewers in hierdie land. Weet jy wat het die padprojek aan my kom doen? Dit het my lewe helemaal verander. Geheel en al. Ek het te doen gehad met mense wat geen werk het nie. Nou moet jy hoor, hulle het geen werk, met ander woord, hulle het geen inkomste nie. Hulle kom elke dag hier aan, op hulle eie. Hulle maak my en Werna mal met SMS'e. When are we going to work? When are we going to work? Nou moet jy hoor, hulle kry nie 'n cent nie. So jy kom hier aan op jou eie, jy gaan nie weg na jou huis toe sonder geld. Al wat jy kry is 'n middagete. Maar weet jy wat dryf hulle? Ons wil windhoek mooi maak. Dit is lelik. Ons het die kar in die selle. Maar as die taxis ry, dan sien ons hoe lyk die paaie in hierdie dorp. En in Afrika moet Namibië die mooiste stad wees. Windhoek, die mooiste stad. Petersen se woorde en Deline se woorde. Pas, ek vra, hoekom doen jy? Pastor, dis hoekom ons dit doen. Ek mis daai droom, mis ek by my mense. Ek mis daai droom van kom ons doen iets om hierdie plek wat stikkend is beter te maak. Dis reg om vir jouself te leef. Ons moet, dit begin ook by jouself. Ek moes ook na myself gaan kyk het. Maar dit moet nie daar stop nie. Want daar is niks wat jou meer vervulling gee is wanneer jy iets doen vir iemand sonder dat iemand jou vergoed. En ek kan vir julle stories op stories vertel hoe ons sukkel om mense betrokke te kry. Ons het vereensaam in COVID. Mense het geïsoleerd geraak in COVID. En kyk net na skerms. Ons het nodig om uit hierdie ding uit op te staan. Ons het nodig om die teenpool te wees van waar die wêreld nou is. Social distancing. Nie 'n gelowige nie. Daar het hoort nie by ons nie. Ons moet vat, ons moet aanraak. Jesus het dit dan gedoen met juist die mense wat het nie verdien het nie. Die mense wat nooit kontak gekry het van iemand nie. En hy stuur ons, dis aan die boodskap vanmôre, om dit te gaan wees. Jou lewe voel net meer waardevol. Jy gaan slaap net vanaand beter op hy kussing as jy iets vir iemand anders gedoen het. Ek weet, dis moeite. Is lekker om na jouself te kyk. Is lekker om net selfsugtig te wees. Maar dis juist dalk die antwoord vir hoekom mense so last voel en mense net so bla is. En ek het geleef daar buite. Mense lewe sulke bla lewens. Dis hoekom ons te veel drink en dis hoekom ons te veel ooreet. En jylig op skerm sit. Is doelloos, koersloos geword. Daar is 'n eeuw ouwe oplossing. En dis die eindstof wat Jesus in die wereld ingebring het. Het was nie gewild nie. Daarom het hom doodgemaak. Maar hy het dit in ons geplant. Hy het dit in ons ingespuit deur die Gees. So dat ons juist dit in 'n wêreld kan gaan wees. So ek nooi julle nou elkeen uit. Hier gaan elke Sondag 'n oproep wees, 'n plek wees. 'N posisie wees wat jy kan vul. Waar jy betrokke kan gaan raak. Waar jy die immunisasie kan gewees. Wat jou vanaand gaan energie gee wanneer jy slaap. Want jy gaan opnuut weer kyk en sien, wat het jy?
Waarvoor kan jy so dankbaar voor wees? Want elke keer as ek van die padproject al weggegaan het, gaar gebrand, want ek wens ek het swart vel gehad, want hulle velle vat net die son soveel beter, want hy by pad. As ek by die huis kom, voel ek net good. Ek het regtig goed gevoel. As ek so rij en ons sien, hier het ons een gat reggemaak, daar het ons een gat reggemaak, daar het ons een gat reggemaak, jylle te rij. Dit is een stupid voorbeeld, maar weet jy hoeveel gaten is daar in die samenleving? Hoeveel gaten is aan ons families, en ons huwelike? Gaten wat ons moet vul. Dit is ook om ons hier is. Nie net om geld te verdien nie. Nie net om op te staan elke dag en te leef nie. Maar het te leef met een doel, met een missie. En dis wat hierdie kerk, een missionele kerk maak, sê elke een het een missie. En die missie is om heel eerste, deur wat jy ontvang het van die Here, in jou beroep uit te leef. En dit so goed as moontlik te kan doen. En daardoor die immunisatie te wees, deur jou werk. Maar dan, extra, om dit in het te doen, waar jy nie vergoed word nie. En waar niemand het ook sien nie, dat is daai goed, wat aan jou stilligheid, gaan dit jou begin energieer, gaan dit jou begin laat beter slaap, beter voel, meer opgewonde wees, wanneer jy begin betrokken raak in jou levensdoel. So mag die Heer ons allemaal daartoe lei. So ek gaan afsluit. Kom ons vraag die Heer sy seën op sy dag verder, en dan gewees ons een seën in die wereld. Heer, baie dankie dat ons vanmorgen sommer net lekker kon kuier saam met mekaar, en ek dank u vir hierdie krachtige boodskap. Al is het kinderlik, het ons koppe elke dag op die kussing van u genade kan neerle. Maar dat ons ook dit sal gaan wees in 'n wereld wat op klippe slaap en nie kussings het nie. So, dank u dat u ons seën om tot groot seën te wees. Wees met elke persoon wat vanmorgen hier is. Ek weet dat u voorspoed beplan vir hom en haar. Mag hulle dit vandag rarig glo en opgewonde hier uitgaan en weet, het is een goeie God. Soos wat ons allemaal sê, God is good all the time and all the time. God is good. In Jesus en dan bid ons dit. Amen. So, ons sing van dit, van een goeie God. Laat ons sing van ons verlosser, wat juist in hierdie wereld die kussing van liefde en genade vir ons elkeen gee. Kom ons doen het staande. En vanavond as jy jou kop op die kussing neersit, dan moet jy my vraag beantwoord. Aan wie en vir wie het jy die hoop en die oorwinning van na, tussen nou en vanavond? Vir wie jy dit vertel? Of vir wie was jy dit?
Mag die Heere jou gebruik vandag, iewers. Die genade van ons Heere Jesus Christus en die liefde van die Vader, God ons Vader, ons Moeder, en die inwoning en die gemeenskap van Gods Heilige Gees, sal met ons elkeen wees en bly tot ons mekaar weer sien.